Storieman. Omnibus 3, CD 2. My naam is Storieman. Ek is 'n kabouter met 'n rooi broek, groen baadjie en wit pluim in my hoed. Op hierdie CD is daar allerhande mooi stories en rympies uit my storiekas. Lekker lees en lekker luister. Die groot pastaiwedstryd. Eendag was daar 'n koning. Sy naam was Slap. Hy was so vet en so vratsigtig dat hy 13 bakkers in diens gehad het. 1 meesterbakker, Grofpof en 12 helpers. Grofpof se manne was uiters bekwaam. Hulle kon pastye, koeke en beskuitjies van allerlei soorte maak. Almal heerlik om te eet en pragtig om te aanskou. En, soos die kos wat hulle gemaak het, was die bakkers ook van allerlei groottes en vorms. Grofpof, die meesterbakker, was so hoog soos die grootste troukoek. Die 12 hulpbakkers was almal so 'n bietjie kleiner, op die ry af soos 'n reeks pudingbakke. En die kleinste van hulle almal, Petit Pof, was so klein dat hy in 'n worsrolletjie sou kon pas. Om die waarheid te sê, soms het hy, want die ander bakkers het Petit Pof nie baie mooi behandel nie. Jy is darm maar klein, spot Grofpof as hy 'n oomblik te spaar het. Eendag, luister wat ek sê, beland jy nog self in die oond. Dag in en dag uit spot en terg die ander bakkers vir Petit Pof. Dit maak hom baie ongelukkig, maar dit maak hom ook vasberade. Ek sal hulle wys, sê hy. Vroeger of later sal ek bewys dat ek net so goed soos enige van hulle is. Op 'n dag kry koning Slurp 'n brief wat hom baie kwaad maak. Sy rooi gesig word pers en hy bulder nog harder as gewoonlik. Waar is my dienaars? Jaain Amen kom aangedraf. Julle weet van my groot vyand koning Halloween? Bulder Slap. Ja, jy majesteit. Weet julle wat het hy nou gedoen? Nee, majesteit. Sotte, gware! Koning Slurp druk die brief onder hul neuse. Halloween sê, sy bakker, Jaar Skaars, maak die beste pastye in die wêreld. Hy sê hulle is beter as ons in, en het ons tot 'n wedstryd uitgedaag. Watter soort wedstryd, jy majesteit? Vra Jaain Amen. Stommerike! Koning Slurp gee sy dienaar so oorveeg dat hulle heeltemal in die rondte tol. Natuurlik 'n pastybakwedstryd. Die wenner sal die kok wees wat die wonderlikste pastye in die wêreld bak. Gaan haal dadelik vir Grofpof. Jaain Amen draf weg en laat vir Grofpof kom. Spring dadelik aan die werk, Grofpof, beveel die koning. Jaar Skaars en sy manne bring al pastye vandag oor 8 dae hierheen. Vandag oor 8 dae, u majesteit. Koning Slurp lê sy groot vet hand op die meesterbakker se skouer. Hy glimlag breed. Vandag oor 8 dae, Grofpof. En as jy en jou manne moet verloor, laat ek jou koppe afkap. Is dit duidelik? Grofpof strompel na die bakhuis en vertel sy helpers die aardige nuus. Hulle is verstom. Arme Petit Pof is die bekommerdste van almal. Maar soos gewoonlik, stuur niemand hulle aan hom nie. Spoedig weer klink die bakhuis soos die bakkers aan die werk spring. Lepels kletter, borde klink, deegrollers doef op deeg. Die groot oond vlam en gloei dag en nag. Party van die bakkers maak pastye soos kastele. Party maak pastye diere, ander pastye skepe. Net Petit Pof maak 'n gewone ronde pastytjie in 'n gewone wit skotteltjie. Grofpof sou woedend gewees het as hy dit kon sien, maar hy is glad te besig om dit op te merk. Eindelik breek die groot dag aan. Koning Halloween en sy bakkers daag in 'n tamaai groot tent waar daarop. Hulle stel 'n lang boktafel op wat langs die hele een kant van die binnehof strek en pak al wonderlike pastye daarop uit. Wat 'n merkwaardige gesig. Daar is vispastye, vleispastye, groentepastye en vrugtepastye. Party pastye lyk soos kastele, ander soos drake
ander soos koetse en perde, en nog ander soos trone. Koning Hallewyn en Jors Kors stap heen en weer langs die tafel en glinder ingenome. Koning Slurp betrag hulle woedend deur 'n venster in die paleis. Hy kners sy tande, sy gesig word pers. Toe gluur hy na die ander kant van die binnenhof, waar Grof Pof en sy manne hulle pastye uitpak. Sy bakkers bewe so dat hulle byna die skottels laat val. Daarnaby staan Hardekwas, die koning se laksman, sy byl en slyp. Daar is 'n trompet geskaal. Koning Slurp waggel by die binnenhof in en buig vir koning Hallewyn. Hallewyn buig terug, maar sy lippe krul minagtend. Toe stap die twee konings eers na die een tafel en toe na die ander. Hulle proe aan elke pastei. Die skaar word stil. Grof Pof en sy bakkers bewe in hul skoene. Ja en Amen loer agter 'n pilaar uit. Kietskerts, kietskerts. Slyp Hardekwas sy byl. Stadig, baie stadig, begin Hallewyn glimlag, terwyl Slurp sy gesig soos donder weer lyk. Daar is geen twyfel dat Jors Kors se bakkers die beste pastye gemaak het nie. Grof Pof se hart sink in sy skoene. Sy bakkers se harte ook. Hulle kyk vreesbevange na Hardekwas wat met sy vuil duim aan sy byl se snykant voel. Dit is vlamskerp. Jy wen, Hallewyn, brom Slurp. Maar voor jy gaan, het ek iets om jou te wys. Die teregstelling van al 13 my bakkers. Hallewyn gegil. Nou ja, as jy aandring. Jy eerste, Grof Pof. Arme Grof Pof. Die meesterbakker kniel neer en sluit sy oë. Hardekwas lig sy byl omhoog. Maar op daardie oomblik kom daar 'n vreemde piepgeluid van die tafel waar koning Slurp se manne hul pastye uitgestel het. Dit kom nie van een van die groot indrukwekkende pastye nie, maar van 'n gewone ronde pastytjie in 'n gewone wit skottel. "Wag 'n bietjie," sê die pasty. "Jors Kors het nog nie gewen nie. Ek is die wonderlikste pasty van almal, want ek kan praat." "Ooh," sê die skare. "Aha," sê Slurp en Grof Pof. Knor Jors Kors. Spoeg koning Hallewyn die woord uit. En Hardekwas die laksman staan net in die muur en lyk siek. Die ronde pastytjie klets voort. Toe herstel koning Slurp van sy verstomming en sê met sy trotste stem: "Sê my, geagte Hallewyn, kan enige van jou bakkers 'n pratende pasty maak?" Hallewyn se dun gesig word nog dunner as ooit. Hy kyk na Jors Kors. "Kan ons 'n pratende pasty maak?" vra hy en kners op sy tande. "Skus, u majesteit," mompel Jors Kors. "Kan ons 'n pratende pasty maak?" "Wel, ons kan nie. Ek weet nie of..." "Weet nie?" gil Hallewyn. "Wel, jy behoort te weet." En hy gee sy meesterbakker die hardste oorveeg wat nog ooit in koning Slurp se paleis aanskou is. Die skare bulder van plesier en Slurp lag so baie dat hy byna in die pastye agteroorval. Hallewyn se bakkers pak alles in hul seilwa en laat vat. Toe laat koning Slurp 'n Grof Pof as 'n spesiale blyk van waardering toe om sy hand te soen. "Mooi, Grof Pof, mooi. Sê my nou eers, watter een van jou bakkers het die pratende pasty gemaak? Ook hy moet toegelaat word om my hand te kus." "Ek vrees ek weet nie, u majesteit," sluk Grof Pof. Toe hy rondkyk, skud 11 hul bakkers hul koppe en haal hul skouers op. "Dis 'n wonderwerk," roep Slurp uit. "Maak nie saak nie, maak nie saak nie. Ons moet dadelik aansit en hierdie magnifieke fees geniet. Maar sit die pratende pasty eers op 'n veilige plek weg. 'N Mens weet nooit wanneer dit te pas kan kom nie." Toe dra Grof Pof die geheimsinnige pasty na die bakhuis. Dit bubbel nog steeds lustig toe hy dit op die spensrak neersit.
Daar die hele aand sit die bakker saam met hul koning en feesvier. Hulle geniet die aand so baie, dat niemand dit merk toe Petit Pof later inkom en op die hoë stoeltjie aan die onderpunt van die tafel gaan sit nie. Sy hare is vol meelblom en daar is pastysaus aan sy baadjie, maar hy lyk dol gelukkig. En niemand, nog die koning, nog Grofpof, nog enige van die ander bakkers, het hom ooit gevra waar hy was nie. Die rammetjies rof. Eendag was daar 3 bokramme en al 3 se naam was Rammetjie Rof. In die winter het hulle in 'n skuur in die vallei gewoon, maar elke lente is hulle berg op na die somerweiveld om vet te word. Op pad na die berg moes die 3 rammetjies Rof 'n bruisende stroom oorsteek. Daar was maar 1 brug oor die rivier en onder die brug het 'n aaklige lelike trol met net 1 oog gewoon. Niemand mocht die brug sonder die trol se verlof oorsteek nie en niemand het verlof gekry nie. Die trol het almal opgevreet. Die kleinste rammetjie Rof kom eerste by die brug. Trippe trappe, trippe trappe, gaan sy pootjies op die brug se plankies. Ting tang, ting tang, gaan die klokkie om sy nek. Wie troppel so oor my brug? Grom die trol. Rammetjie Rof, piep die kleinste bokkie met sy kleinste stemmetjie. Ek gaan maar net berg op om die soet lentegras te vreet. O nee, jy gaan nie, sê die trol. Ek gaan jou vreet. Ag nee, asseblief meneer trol, pleit die bokkie. Ek is die kleinste rammetjie Rof. Dis nie die moeite werd om my te eet nie. Wag vir my broer, die tweede rammetjie Rof. Hy's baie groter as ek en hy sal lekkerder smaak. Die trol wil nie sy tyd op 'n klein bokkie verspil as daar 'n groter een aan die kom is nie. Goed, stap maar oor die brug, knor hy. Gaan word op die berg vet, dan vreet ek jou as jy terugkom. Toe trippel die kleinste rammetjie Rof veilig oor die brug. Kort daarna kom die tweede rammetjie Rof daaraan. Doefdaf, doefdaf, gaan sy hoewe oor die plankies van die brug. Ding dong, gaan die klok om sy nek. Wie trappel hier oor my brug? Bok die trol. Rammetjie Rof, sê die tweede bokkie. Ek gaan berg op om die heerlike lente gras te vreet. O nee, jy gaan nie, sê die trol. Ek gaan jou vreet. Ag nee, asseblief, sê die tweede bokkie. Ek is wel groter as die eerste rammetjie Rof. Maar ek is baie kleiner as my broer, die grootste rammetjie Rof. Wag liever vir hom. Die trol begin nou al baie honger word, maar hy wil nie sy tyd met 'n kleinerige bokkie verspil as daar 'n heel wat groter een op pad is nie. Goed, stap maar oor my brug, brom hy. Ga word op die berg vet, dan vreet ek jou as jy terugkom. Toe trappel die tweede rammetjie Rof veilig oor die brug. Dis nie lang nie. Hier kom die derde rammetjie Rof aan. Stomp, stamp, stomp, stamp, gaan sy groot hoewe oor die plankies van die brug. Bong, bang, bong, bang, lui die groot klok om sy nek. Wie bons en stommel so oor my brug? Bulder die trol met sy kop op sy hande. Rammetjie Rof, sê die derde bok met 'n diep stem. Ek gaan berg op om my lekker lentegras te vreet. O nee, jy gaan nie, sê die trol en klouter op die brug. Ek gaan jou vreet. Ha, dis my geldonk, sê die grootste rammetjie Rof. Toe laat hy sy horingsak, galop oor die brug en stamp die lelike trol skoon onderste bo. Zoom, vlieg die trol in die lug op en sjoem, val hy in die rasende rivier af. Toe verdwyn hy onder die woelige waters en verdrink. Hy toe nie sy breakfast gekry nie, dink die grootste rammetjie Rof. Nou gaan ek myne eet. En hy bons en stommel oor die brug om by sy broer en sy boetie aan te sluit. En al 3 gaan saam na die heerlike bergweiding. Van toe af kon enige een die brug veilig oorsteek, danksy die 3 rammetjies. Aspoestertjie. Eendag lank gelede was daar 'n dogtertjie.
Haar naam was Ella. Haar mamie was dood, maar sy het haar papie in die huis gewoon en sy was baie gelukkig. Toe trou haar pa weer met 'n hooghartige, onaangename vrou. Die vrou was nou Ella se stiefma. Sy het deftig aangetrek en haar hoede uit Parys laat kom. Niks kon haar of haar twee dogters echter mooi maak nie. Maar Ella was prachtig. Die ma en haar dogters, Bertha en Gertruida, kon dit sien en dit het hulle baie jaloers gemaak. En hoe jaloerser hulle word, hoe slechter behandel hulle vir Ella. En toe Ella se pa te sterwe kom, gaan dit nog 'n hele eind erger. Ella moet alles doen. Sy skuur die potte en panne, skrob die vloer en vee die vuurhaard uit. Aan die einde van die dag is sy so moeg, dat sy maar net in die as van die vuurhaard kan gaan sit en haarself aan die slaap huil. Daarom begin hulle haar aspoestertjie noem. Gaan haal die steenkool, aspoestertjie. Maak my skoene skoon, aspoestertjie. Was my klere, aspoestertjie. Een oggend word 'n verseelde koevert by die huis afgelever. Dit bevat 4 uitnodigings na 'n bal in die paleis. Die prins soek 'n vrou onder die stad se mooistes. Watter opwinding breek nie los nie. Bertha, Gertruida en hulle ma begin onmiddellik tabberds en juwele uitsoek. Hulle praat van niks anders nie. Poeier my pruik, aspoestertjie. Werk jy die knope aan, aspoestertjie. Stryk die kant, aspoestertjie, en sorg dat jy dit nie skroei nie. Aspoestertjie merk skaars die ekstra werk. Sy wou nog altyd die pragtige paleis op die heuwel van binne sien, en nou gaan dit gebeur. Wat sal ek aantrek? Vra sy bedees. 3 gesigte staar haar ongelowig aan. Jy, sê haar stiefma. Jy dink tog seker nie, jy gaan bal toe nie. Bertha lag hardop. Ah, jou verwaande klein smeerlap, wie wil jou by die paleis hê? Hulle sal nie so klein morrie soos jy laat inkom nie, sê Gertruida. Maar die uitnodiging, die paleis moet per ongeluk 4 gestuur het, sê haar stiefma. Sy neem die pragtige kaartjie met sy goue rande, skeur dit middeldeur en laat die flenters op die vloer val. Vee hulle op, lag sy. En dan kan jy my pruik poeier. Eindelik breek die dag van die bal aan. Bertha poeier haar ronde neus, totdat dit soos 'n malva lekker lyk. Gertruida kamerare so spookasem uit. Hulle vet ma sukkel om in 'n rok van suiwer brokaat te kom. Toe klim hulle allemaal in die mooi koets wat aspoestertjie se pa nagelaat het. Toe hulle wegry, kan aspoestertjie haar trane nie langer bedwing nie. Sy begin bitterlik huil. Skielik verskyn 'n goeie fee in 'n glansende silwer rok voor haar. Waarom huil jy, kind? Aspoestertjie bring haar hande verbaas na haar wange. Ag, moet tog nie vir my kwaad wees nie. Dis nie dat ek so graag na die bal wou gaan. En jy sal ook, want ek is jou vee, peetmoeder. Maar ons tyd is min. Gaan haal 4 muise uit die muisvalle in die keller en bring hulle vir my. Ek wag in die tuin. Aspoestertjie is te verstom om te vra waarom. Toe sy die muise gebring het, moet sy 2 akedisse vang en 'n pampoen pluk. Nadat aspoestertjie al die goed op die grond neergesit het, swaai die vee haar towerstaffie 3 keer. 'N wolk glansende vonkies reën op alles neer. Die pampoen verander in 'n silwer koets. Sy sitplekke is van skarlakenrooi fluweel. Die 4 muise word 4 appelblou skimmels wat die koets trek. Die kogelmanners word 2 deftige livreiknegte met wit pruike. Een van hulle hou vir aspoestertjie die deur van die koets oop. Maar hoe kan ek in hierdie flenters na die bal gaan? Roep die meisie uit. Die goeie vee guggel. Ah, hoe laf van my. Ek het byna vergeet. En sy slaan aspoestertjie liggies met die towerstokkie op die voorkop. Skielik verander haar vodde in 'n pragtige tabberd van goue en silwer kant. En aan haar voete is 'n paar elegante glaskoentjies. Geniet die aand, my kind, sê die vee en soen haar op die wang. Maar onthou om voor middernag te vertrek. Wanneer die klok 12 uur slaan, smelt my toorkuns weg.
Die veepeetmoeder raak met die towerstokkie aan haar eie kop en verdwyn. Maar 'n oomblik later is sy terug. "Oh, weer iets vergeet," lag sy. In haar hand hou sy 'n kaartjie met vergulde rande, die uitnodiging na die bal. Teen die tyd dat Aspoestertjie by die bal opdaag, is dit al 'n hele rukkie aan die gang. Maar toe sy by die wit marmertrap afstap, hou mense op met dans. Die orkes raak stil en almal staar die wonderskone nuweling verstom aan. Die prins verwelkom en vra hom om te dans. Ook die volgende dans is syne. Trouwens, vir die res van die aand dans hy met niemand anders nie. Die dames fluister agter hul waaiers. "Ek dink die prins is klaar verlief," wees sy. Sy moet 'n buitelandse prinses wees. In 'n hoekie sit Bertha en Getruide aan mopper. "Nou wees die vroumens. Dis nie billik nie. Hy behoort nou met iemand anders te dans." Terwyl Aspoestertjie die prins se arms draai en swaai, vergeet sy dat sy ooit ongelukkig was. Sy vergeet dat sy vloere moes skrob, die kaggel moes skoonmaak, al haar susters se pragtige klere moes was, terwyl haar eie so armoedig lyk. Sy vergeet dat haar aantrok van veevonkels gemaak is, en sy vergeet die fee se waarskuwing. Die klok begin middernag slaan. "Ek moet gaan," roep sy ontsteld uit en begin by die marmertrap op hardloop. "Maar dis nog vroeg," roep die prins agterna. Die klok slaan 3 keer. "Ek ken nie eens jou naam nie," roep hy uit toe sy by die paleis uithardloop. Die klok slaan 6. "Maar ek het jou lief," blyt hy toe sy in die silverkoets spring. Die klok slaan 9. Aspoestertjie ry in die nag weg. Die klok slaan 12 toe die prins sy kop wanhopig laat sak en skielik 'n enkele glasskoentjie op die paleistrap gewaar. Moeg en kaalvoet strompel Aspoestertjie by die kombuis in en val langs die stervende vuur aan die slaap. Nog voor sy tuis was, het haar koets in 'n pampoen terugverander en die muise en akkedisse het weggeskarrel. Ure later kom die stiefsusters morrend en mopperend thuis. "Dis alles Aspoestertjie se skuld," kla Bertha. "As sy my rok oordentlik gestryk het, sou die prins op my verlief geraak het." "As sy my korset stywer getrek het," seur Gertruida, "sou hy met my getrou het." "Hy kan miskien nog," keffel ma. "Die prinses het tog verdwyn, of hoe?" Maar die prins wil met niemand anders trou as die een aan wie die glaskoentjie behoort nie. "Dis so klein, net haar voetjie sal daarin pas," sê hy vir sy ma. En die volgende dag reik die koningin 'n proklamasie uit. "Die prins sal trou met die een wat die skoen pas." Wat opskudding toe die stad se deftige dames die nuus hoor. "Hy's eindelik myne," roep Bertha uit. "My voete is so fyn." "Hulle is so groot soos wawiele," gil Gertruida. "Ek gaan daardie skoen aankry, al is dit die laaste ding wat ek doen." Hul ma sê niks. Sy bewonder haarself in die spieël. Hoe goed sal 'n kroon haar nie pas nie, dink sy. Iemand klop aan die deur. Dit is die prins se page en hy dra die glaskoentjie op 'n rooi kussing. Bertha sleep hom omtrent by die deur in. "Laat my probeer, laat my probeer." "Ek eerste," gil Gertruida. "Askies my," knor hul onbeskofte ma en druk hulle op sy. "Ek gaan probeer." Maar hoe hulle ook al druk en sukkel en hulle tone saampers, kan geen een van die 3 voet in die glaskoentjie kry nie. "Is daar niemand anders in die huis nie?" vra die koninklike dienaar. "Niemand nie," sê die 3. Die page kyk vraend na Aspoestertjie wat by die vuur staan. "O, sy's niks, nie te kom bys my." "Elke vrou in die land moet die skoentjie aanpas," sê die page en kniel voor Aspoestertjie. Haar fyn voetjie glip maklik in die glaskoen. Toe draai die page om en buig laag. Daar in die oop deur staan die prins. "Ek het haar gevind, u majesteit," sê die page. "Dis nie reg nie," gil Bertha. "Dis alles 'n fout," roep Gertruida. "Sy was nie eens by die bal nie," krysel ma. Aspoestertjie glimlag met die prins. "Ek vrees, my heer, ek kan nie 'n trourok bekostig nie,"
maar ek het daarom nou 'n paar skoene om na die bruilof te dra. En uit haar verslonste handsak haal sy 'n tweede skoentjie en trek dit aan. Bertha bloos. Gertruida buig. Hul magel en val toe flou. Vir die troue koop die prins vir sy bruid 'n trourok van melkwit satijn en 'n sluier soos 'n mistige wit wolk. Hulle trou in die groot kathedraal. Haar stiefsusters en stiefma het nuwe rokke vir die deftige troue gekoop en glad vergeet dat Laar ooit aspoestertjie genoem het en dat sy vloere moes skrob. Hier kom die narre. Hier kom die narre, die fynes, die gwarre. Daar's dunnes en rondes, daar's siekes, gesondes, daar's vuiles en nettes, daar's mares en vettes. Partij ruikt naar drop en partij ruikt naar wijn. Daar's goolaars, haasworse en eenhartlikheid. Daar's neuse van allerlei vorm en kleur. Ook een rooie wat snuif van een blom sonder geur. Daar's hoede genoeg om een mens te bedwelm. Een nar dra ketel en een dra een helm. Hoe laat een mens lach, die fijnes, die kwarre. Partij is mooi fris, maar ander is kwarre. Lank lewe hulle almal, lank lewe die narre. Die gobbelrot. Lang gelede het 'n boer en sy vrou en al baie seuns en dogters in 'n dorpie in die berge van Japan gewoon. Die gesin was brandarm en al die kinders moes in die landerye werk. Maar die jongste seun, Kami, was te klein en te swak om te werk. Aangesien hy 'n slim seun was, het sy ouers besluit hy moet 'n monnik word. Op 'n dag vat hulle toe vir Kami na die tempel en vra die ab om hom te aanvaar. Kami leer vinnig, maar hy het een groot fout. Hy wil net aan mekaar katte teken, ook wanneer hy moet studeer. Hy teken hulle selfs op verbode plekke, soos die kantlyne van die heilige boeke en die skerms en mure en suile van die tempel. En hoewel die ab hom betug, kan Kami sy gewoonte nie stopsit nie, want hy is 'n gebore kunstenaar. Kami het 7 lang jare in die tempel gewoon en gestudeer, totdat die ab hom op 'n dag laat kom en sê, "Ons kan jou niks meer leer nie, Kami. Jy sal nooit 'n goeie monnik word nie, maar miskien word jy 'n groot kunstenaar. Ga nou, maar voor jy vertrek, wil ek hê jy moet versigtig luister na die raad wat ek jou gaan gee, en jy moet dit nooit vergeet nie. Vermy s'nags groot plekke, bepaal jou by kleintjies." Kami verstaan nie wat die ab bedoel het nie. Hy bind sy besittings in 'n bondel vas en stap weg, terwyl hy nog altyd oor die betekenis van die ab se woorde pieker. Hy weet nie waar om te gaan of wat om te doen nie. Hy kan nie terug aan huis toe nie, want sy ouers is te arm om hom te versorg. Toe onthou hy die tempel in Nikoto, so wat 15 kilometer daarvandaan. Miskien sal die monnike hom herberg. Kami weet nie dat die groot tempel gesluit is nie. Etlike maande tevore het 'n reuse gobbelrot uit die aandnevels verskyn en al die monnike het paniekerig uit die tempel gevlug. Sedert daardie vreeslike nag het 100 dapper krygers na die tempel gegaan om die gobbelrot dood te maak. Maar geen een van hulle is ooit weer gesien nie. Teen die tyd dat Kami by Nikoto kom, het die son gesak. Alles is stil. Buite die tempel brand 'n ry helder goue lanterns. Die mense van die omgewing sê hulle is duiwelsligte wat deur die gobbelrot aangesteek is om reisigers binne te lok. Niks vermoedend bestyg Kami die trappe van die tempel.
Hy sien nou dat daar geen mense in is nie. Maar hy is so uitgeput dat hy op die vloer gaan sit om te wag vir iemand om sy verskyning te maak. Kami merk dat die saal vol stof en spinnerakke is. Hy kan toch seker as skoonmaker hier kom werk, dink hy, in geval die monniko hom nie as novise wil hê nie. Hy hou van die gedagte en hy word nog gelukkiger toe hy op 'n paar groot wit skerms afkom. Daarby vind hy ook 'n kussie met kwassies en verskillende soorte ink. Ure lank sit Kami katte op die tempelskerms en skilder. Toe, net voor middernag, gaan lê hy op die vloer om te rus. Hy het al sy oë gesluit en byna ingesluimer, toe hy die ou monnik se woorde onthou. Vermy s'nags groot plekke, bepaal jou by kleintjies. Skielik is Kami helder wakker. Die tempel is groot en stil, en hy voel ineens bang. Hy staan op en soek 'n kleiner vertrekkie waar hy veilig kan slaap. In die verste hoekie van die saal vind hy 'n klein leë kamertjie met 'n skuifdeur. Kami kruip in, krul hom soos 'n kat in die hoek op en sluimer in. 'N uur voor dagbreek verskyn 'n reusagtige swart skaduwee op die tempelmuur. Toe gaan al die goue lanterns skielik uit. Oomblikke later word Kami deur 'n aardige geblaas en gekruis gewek. Hy sit oorheen. Hy durf nie deur die skuifdeur kyk nie. Hy wag dit skaars om asem te haal. Die aardige gille word harder en harder, tot dit voel asof die hele tempel skud. Toe hou die geraas op. In die lang stilte wat volg, bly Kami dood stil in die hoek lê. Daar bly hy totdat die eerste strale van die oggendson by die kamertjie inskyn. Eindelik staan Kami op en sluip geruisloos by die kamer uit. En daar, in die tempelsaal, voor die skerms, lê die lijk van 'n reusagtige gobbelrot, groter en skrikwekkender as 'n renoster, in 'n plas bloed. Dit is vir Kami so 'n skok, dat hy eers enkele minute later opmerk, dat party van sy katte, sy bekke en klauwe vol bloed is. Sy katte het die rot doodgemaak. En die wyse ou Ab se woorde het sy lewe gered. Eierdrome. Rashid die bedelaar en Fatima sy vrou woon in 'n omgekeerde donkie karretjie naby die stadsmuur. Die karretjie is hul enigste besitting. Hulle is brandarm. Elke dag pas Fatima die huis op, terwyl Rashid gaan bedel. Op 'n baie warm dag skuifel Rashid bedruk met die pad langs. Sy oë is somber op die grond gerig. En daar, langs die pad, tussen die grasies, kry hy 'n groot, bruin, gespikkelde hoendereier. Rashid hardloop ingenome huis toe en wys vir Fatima die eier. Kyk, kyk, die geluk het ons getref. As ek die eier kan laat uitbroei, het ek my eie hoender. Sy vrou omhels hom. Elke dag eiers. Toesyne, jubel Rashid. En uit party van daardie eiers sal ook hoenders kom. Ons kan elke week gebraaide hoender eet en nog genoeg oor hê om op die mark te verkoop. Genoeg geld om eendag 'n koei te koop en die koei sal liters melk lewer. Dan kan ons 'n bul koop en nog vee teel. Fatima begin op die donkiekar ronddans. Ons sal ryk wees, ryk, ryk. Rashid staan trots reg. Oor die einde van die jaar sal ek die rykste veehandelaar noord van die Sahara wees. Sheiks en koopmanne sal honderde kilometers ver reis om koeie van my te koop en eiers en hoenders.
Fatima sit haar hand verstom voor haar mond. Sal ons ryk genoeg wees om vir my 'n nuwe rok te koop? 'N rok? Ha, jy sal duisende rokke hê en geborduurde pantoffels om by elkeen te pas. Dienaars sal jou oral ronddra. En ek sal 50 renkamele besit en 'n paleis met 1000 kamers bou. Vra Fatima. Waarvoor moet ons 1000 kamers hê? Vir al ons bediendes natuurlik. Natuurlik. Die bediendes. En die danseresse. Ek gaan 'n trop danseresse hê om elke aand vir my te dans. En minstens 'n dosyn beeldskone jong vrouens om op my ou dag vir my te sorg. Ja, ek sien hulle al. Die een vee my voorkop met rooswater af. Een bring vir my glase sorbet. Een voer vir my druiwe. Een streel my voorkop. Eina! Fatima het die groot bruin gespikkelde hoendereier opgeraap en dit op Rashid se kop stikkend gegooi. Die dooier loop oor sy gesig. Die eierdop glinster in sy hare. Danseresse, nee, gil sy vrou. Beeldskone jong vrouens, nee. En sy stommel daar weg om onder die donkiekarretjie te gaan sit en mopper. Met ander woorde, moenie jou kuikens tel voordat hulle uitgebroei het nie. Of soos ons sou sê, moenie die vel verkoop voor die beer geskiet is nie. Die hele jaar. Dis weer nuwe jaar in die ou Kaap en hier kom die klopse. Hoor hoe sing hulle. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Daardie liedjie help 'n mens om die maande van die jaar te onthou. Dit is in Afrikaans en Engels, soos die mense dit in die Kaap sing. In Afrikaans is dit Januarie, Februarie, Maart, April, Mei, Junie, Julie, Augustus, September, Oktober, November, Desember. Hier is 'n rympie oor hoeveel dae daar in elke maand is. 30 dae het September, April, Junie en November. Al die res het 30 en 1, behalwe Februarie alleen. Hy het 28, maar 29 elke skrikkeljaar. Die Tamaai groot harige bogman. Lang gelede was daar 'n boer met die naam Johan. Hy het 'n stuk grond spotgoedkoop gekoop. Ek wonder hoekom is dit so goedkoop, sê sy vrou Betty. Dink jy alles is pleis? Natuurlik is dit, antwoord Johan. Dis goeie grond, en om te dink dis myne, net myne. Myne bedoel jy? Johan en Betty draai om. Net 'n paar tree van hulle af, staan 'n Tamaai groot harige bogman. Sy oë is bloedbelope, en sy neus so rooi en rond soos 'n beet. Lang, vleesige ore steek deur sy hare, wat soos eistervakpenne oorheen staan. Sy baard is vuil en gekoek. Die bogman se klere is in flarde, en sy broek word met 'n ou stuk tou opgehou. Sy haarige knieë en elmboë steek deur die skeure en gate van sy broek. Hy het die langste arms wat jy nog ooit gesien het, en vuiste so groot soos rape. Trap van my grond af, gil hy, en hy swaai sy arms soos 'n windmeel. Jou grond, vra Johan. Dis wat ek gesê het, my grond, en my bogman pa se grond voor hom, en sy pa se voor hom. Jy maak seker 'n grap, sê Johan. Ek het goeie geld vir hierdie grond betaal en die koopbrief geteken. Geen net pad, skree die bogman. Ek was eerste hier. En hy begin hop van woede. Wel, ek is nou hier,
sê Johan. En dit behoort aan my. Hulle steek hulle kenne uit en begluur mekaar woedend. Maar die een wyk 'n duim nie. Toe sê Betty, miskien het ek die oplossing. Jy plant die saad, Johan, en die bogman maai dit. Dan deel ons allemaal in die oes. Goed, sê die bogman. Johan kan nie insien hoekom hy al die werk moet doen en dan die helfte van sy oes moet weggee nie. Maar Betty beduie om stil te bly. So, watter helfte van die oes wil jy hê, bogman? Die boonste of die onderste? Jy, wat? Wil jy hê wat bo die grond of wat onder die grond groei? Die een of die ander? Gou, besluit nou. O, ek sal die boonste deel neem, gegil die bogman. Julle kan die wortels hou. Toe skud Johan en die bogman hande oor die ooreenkoms. Gaf, sê Betty toe sy in Johan huis toe stap. Al wat jy nou doen, is om aardappels te plant. Johan ploeg sy grond en plant aardappels. Hy trek die onkruid uit en hou die vet groen plante dop soos hulle opkom. Toe die oestyd aanbreek, daag die tamaai grootharige bogman op en eis sy deel van die oes. Daar, sê Johan, die boonste deel is alles joune. Prachtige aardappelplante net reg om te... Wel, ek is seker, jy sal dit vir hulle vind. Jou klein worm, brul die bogman. Jou misrabele bedrieger, dis nie reg nie. Wag, ek. Ooreenkoms is 'n ooreenkoms, bogman. Neem nou die aardappeltoppe en los ons uit. Die bogman kook van woede. Ek sal jou terugbetaal. Wat wil jy volgende jaar hê? Die boonste of die onderste? Vra Betty. Die onderste natuurlijk. Julle kan volgende keer die toppe hou. En die bogman stommel weg. Wat doen ons nou? Vra Johan. Plant rog, my skat. Laat die bogman met die rogwortels doen wat hy kan. Nadat Johan al sy aardappels uitgegrawe het, ploeg hy dus sy grond en saai rogsaad. Hy eg die land en maak dit nat. En toe die lente kom, verskyn jong groen looitjies. Teen maaitijd, toe die bogman aankom vir sy deel van die oes, lyk die land soos 'n goue tapijt. Daar is dit, sê Johan. Ek kry die boonste deel en jy die wortels. Die bogman skreeu van woede. Jy het my weer verkoel, jou klein kwak! Weg, ek. Kom, sê Johan. Ooreenkoms is 'n ooreenkoms. Nou goed, boerkie, jy wen hierdie keer nog. Maar volgende jaar deel ons die boonste deel van die oes. En jy gaan koring plant. Wanneer die oestyd kom, maai ons dit al mee. Jy begin aan die noordekant van die land oes en ek aan die suidekant. Ons hou wat ons afsny. Johan kyk na die bogman se lang arms en besef hy sal die koring baie vinniger kan afsny. Nee, sê Johan. Dis of dit, of 'n geveg tot die dood. Grom die bogman en hy swaai sy harige arms bo sy kop en stamp sy groot voete. Wat 'n verskriklike gesig, lag Johan. Asseblief, moenie dat ons baklei nie. Ek wil nie 'n bogman seermaak nie. Hulle gee mekaar die hand en die bogman gaan giggelend weg. Johan vertel Betty van die ooreenkoms. Hy het sulke sterk arms. Hy sal 10 keer meer koring as ek sny. Ek vrees hy die keer gewen. Betty dink 'n oomblik na. Sê nou party halms is taaier as die ander, sê sy. Dan sal een sekel baie gouer stomp word. En sy vertel hom haar plan. Ja, dis hom, sê Johan. Ek is bly die bogman het nie so 'n slim vrou soos ek nie. Johan ploeg die land en saai die koring. Die koring groei hoog en lyk soos goud. Net voor dorstyd koop hy dun eisterstawe en sluip in die middel van die nag na bogman se deel van die land. Hy steek die stawe tussen die koring in die grond. Toe oesdag aanbreek, kom die tamaai groot harige bogman daar aan. In elke enorme hand het hy 'n sekel.
Johan begin die koring van die bokant van die land sny en die bogman van die ander kant. Johan swaai sy enkele sekel met kragtige hale en die goue koring val rondom hom. Maar die bogman sny en hak en sweet en toe hou hy op. Sy sekels is stomp en vol skare. Die onkruid tussen die koring lyk aan hierdie kant baie taai, skree hy. Geen probleme hier nie, roep Johan. Die bogman is te onnoosel om die eisterstawe te gewaar. Hy maak toe maar die twee sekels skerp en hou aan om die koring te kap. Eindelijk hou hy op en vee sy voorkop af. Dit put my uit om hierdie onkruid te sny. Regtig, sê Johan, dis snaaks. Ek voel so vars soos 'n bries. Die bogman probeer weer. Hy swaai sy sekel in alle rigtings, maar met elke swaai word hulle stomper. Eindelik gooi hy hulle woedend neer. Jy kan jou nuttelose grond hou, skreeu hy vir Johan. Dit veroorsaak meer probleme as wat dit werd is. Hy stommel weg, klim oor 'n heining en verdwyn ver in die pad af. En niemand het 'n my groot harige bogman ooit weer gesien nie.